Hallo en welkom hierso by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na die boek van 1 Johannes 3, na die woorde van die top 3 mense en hoor gogo wat skryf hy vanaf vers 21 tot 24. Hy sê: "Geliefdes, as ons gewete ons nie veroordeel nie, het ons die vrymoedigheid om na God toe te gaan. Wat ons ook al bid, kry ons van hom omdat ons sy opdragte gehoorsaam en die dinge in sy teenwoordigheid doen wat hom bly maak. En dit is sy opdrag. Ons moet glo in die persoon van sy seun, Jesus Christus, en ons moet mekaar lief hê, net soos hy aan ons die opdrag gegee het. Wie sy opdrag te gehoorsaam, leef in 'n hegte verhouding met God en hy op sy beurt met hierdie persoon. Hieraan weet ons dat hy in 'n hegte verhouding met ons leef aan die gees wat hy aan ons gegee het." Nou, vandag kom sien ons redelik duidelik dat Johannes vir ons kom gee vir ons die direkte opdrag vir my en jou hier op aarde. Jy sien, my en jou doel op aarde is nie net om 'n goeie werk te kry nie. Dis nie net om geld by mekaar te maak of 'n familietjie te kry of net deur die motions te gaan nie. Ons opdrag op aarde is eenvoudig, twee dinge. En Johannes herinner ons, is om God lief te hê, te glo in sy seun Jesus Christus met alles in ons en dan natuurlik om ander mense lief te hê. Jy sien, dis die grootste ding wat saak maak in ons lewe, hierdie opdrag. Hierdie twee dinge, het ek God lief en het ek mense lief? Elke liewe aand as jy jou kop op jou kussing gaan neersak, moet jy jouself vra, het ek hierdie opdrag van God deurgevolg? Jy sien, Jesus het dit direk aan ons gegee en hier kom herinner Johannes ons net weer, doen ons dit, leef ons dit, want dis al wat saak maak. So, hoe leef jy dit uit? Is jy besig om hierdie opdrag op te vat elke liewe dag? Is jy besig om dit aan te pak? Of is jy so besig met wêreldse dinge? Is jy so besig met ander dinge? Ek wil jou net weer kom bemoedig. Kom ons kom weer terug na die hierdie eenvoudige, tog so ingewikkelde en tog so kragtige opdrag wat dit is om God en mens liewer te hê. Dis moontlik, jy kan dit doen, want God het dit vir ons gegee. Jy hoef nie duisende wet en jy hoef nie heilig te wees nie, jy hoef net God en mens liewer te hê. Kom ons bid dit ook vandag saam. Here, ons wil net kom bid vandag en net vir u dankie sê dat u God is en Here, dat ons u kan lief hê. En Here, ag, dit is so lekker om u te kan lief hê, Here, want u is sulke goeie Vader, u is sulke goeie God vir ons, u het soveel genade, liefde en planne vir ons lewe. Ag, my Vader, ek ook maar net kom bid, Here, dat u ons sal help ook om ander dan natuurlik lief te hê, Here, want ja, mense is soms moeilik en mense is gebroken en is soms moeiliker om mense lief te hê, maar Vader, ek kom bid, mag u ons help om ander ook lief te hê. Here, mag ons hierdie opdrag ter harte neem en mag ons dit elke dag gaan uitleef. En mag ons nie so besig raak met allerhande ander dinge nie. Maar Here, mag ons hierdie regtig vaar elke dag uitleef. Dankie Here dat ons kan. En ek bid Here, help ons net. Heilige Gees, kom lei ons in hierdie. In Jesus naam kom bid en vra ons dit. Amen en amen. Dankie dat jy hier vandag was. Ons herinner jou weer eens môre om in te skakel op ons verskillende platforms waar jy die dienste kan beleef. En dankie dat jy hier was. Mag jy 'n lekker dag hê. Geniet dit. Goed gaan.